lekker Leentje. Hoe lekker Leentje is dit. Hoe dat hier lekker Leentje. Dankie Here dat ons het kan uitsing. Vader, ons loof U. Dat ons kan sê dat Your name, Lord, U naam, Koning Jesus, is soos heuning op ons lippe. Here, U woord, Psalm 119, is soos heuning in ons mond, op ons lippe. Ons prijs U daarvoor. Ons loof U. Dankie Here dat ons U naam, dat ons kan sê vandag Yeshua, Yahweh red, ons Here, ons prijs U daarvoor, ons eer U, wat een voorreg om U te kan ken, om U te kan aanbid, ons loof U daarvoor, dankie Vader, ons eer U vir die voorreg, en ons wil het vanochtend in die naam van Jesus kom verklaar, en ons sal hier die geleentheid wil ons aangryp. Ons wil dit lambanoe, ons wil het vat, ons wil het aanneem. Ons wil U woord wat ons ontvang, ons in maak. Ons verklaar het in geloof, in Jesus' naam. Amen, amen. Prijs die Here, prijs die Here. Die Here is goed voor ons. Hij is rare goed voor ons. Baie goed voor ons. Hij is goed. Ons eer die Here. Ek wil vanoggend begin met die profeet Micha. Hoe kan ek vir jou verduidelik? Naam Habakuk. Wat Micha? Wat nee, ja, Micha. Dis in die Bybel, ja. Naby aan die einde van die Ou Testament. Die profeet Micha se naam is eintlik 'n verkorte weergawe van Michaihu. Die saam met oor ons het vir die. Ja, ja, hoekom sit jy in slaap? Die profeet Micha, ek hou daarvan, weet jy, ek hou eilinge van hierdie oomblik, want in die aande as hy preek, dan raas hy kort in my, jy weet, kort, dan is ek nie heeltemal by, heeltemal nie, wat hy net wil heen, jy weet. Nou die profeet Micha se naam is 'n verkorte weergawe van Michaihu, wat beteken, wie is soos Yahweh? Dis letterlik wat hierdie profeet sy naam sê. Wie is soos Yahweh? En ons weet allemaal onmiddellik kan ons antwoord, niemand is soos hy nie. Dis hoekom sy naam Yahweh is. Dis hoekom die Here vir Moses sê, en ek weet baie van julle dit nou al baie oor en oor gehoor, maar ek is nog steeds opgewonde om julle te vertel, tot jy dit vir my kan vertel. Maar in Exodus 3 vers 15, as die Moses vir die Here sê, wie moet ek sê, stuur my na die volk toe, na die farao toe, om hulle uit te lei, dan sê die Here, sê vir hulle, ek is het jou gestuur. En in Hebreë staan daar, die Here sê, wat is my naam? My naam is Eye Asher Eye. Dit beteken ek is dat ek is. En daaruit kom die woord Yahweh. Yahweh beteken eintlik ek is. Ek kan my met niemand anders vergelyk nie. Hoor julle? Die Here het wie is soos Yahweh? Niemand nie. Daarom kan die Here hom met niemand anders vergelyk nie. Daarom as hy verklaar, dit is wat ek sê wat gaan gebeur, dan kan hy net sê op grond van my eie naam. Want daar is niks waarop, met wie hy hom enigszins kan vergelyk nie. Daar is niks so groot en so heilig en so heerlik soos hy nie. Prys die Here. Prys die Here. En die rede hoekom ek het vir jou sê, dat is omdat, ek gaan dit nou weer in Micha 7 vers 1, gaan ons dit weer aan, excuse, vers 18, gaan ons dit weer aanhaal. Maar wie is soos Yahweh? Vra Micha se, want eindelijk vra hierdie hele profesie van Micha al 7 hoofstukke, sê eindelijk, daar is niemand anders soos hy nie. Daar is niemand anders soos hy nie. Hy is die enigste een wat kan optree soos hy optree. Nou iets interessants dat net van Micha is, dat Micha 5 vers 1, het seker een van die bekendste messiaanse profesieë. Met ander woorde profesieë dat Jesus gebore gaan word, en dat hy gaan kom, na die Messias, die gesalfde, die gekruisigde. En Micha 5:1 sê, maar jy Bethlehem Efrata, jy is klein onder die families in Juda, maar uit jou sal daar iemand kom wat aan my behoort, hy sal in Israel regeer. Sy begin lê ver terug in die gryse verlede. Net nog 'n kort verwysing daarvan, dat Jesus het ook nie 'n begin nie.
Hij het ook niet een begin nie. Die Jehova getuie sal vir jou sê, dis onnodige inligting, maar hulle sal vir jou sê dat God het hom geskep. Daar is een vers, ek kan nou nie precies onthou nie, ek het is nie deel van maar daar is een vers wat sê, toe ek jou gemaakt het, waar is Jesus geskep? Hy is gevorm, hy het van altyd af geleef. Vader, Yeshua en Heilige Geest is nog van altyd af en sal altyd wees. Maar die oomblik toe die Heilige Geest in Maria ingekom het, is hy gevorm in die moederskoot. Dis die enigste plek waar Yeshua as 'n mens geskep is. Werkelijk God van ewig af as 'n mens geskep, sodat hy as 'n mens gebore kan word, gebore kon word. Van die seun van God moes die seun van die mens word, sodat die seuns en dogters van mense die seuns en dogters van God kan wees. Prys sy naam, hè? Prys sy naam. Julle moes nou opgewonde geraak het in sirkels hier rondom die stoele gehardloop het. Maar in elk geval, daai dag gaan nog een dag gaan dit kom en dan gaan ek so staan. Ek sal my kop nie draai en dan sal ek omval, want ek sal dit nie glo. Flouval. My liefie, maar jy moet onthou jy sal moet voorraak. Nee. Ek sê dit nou maar net om 'n bietjie stil te kry hiervoor. Maar in elk geval. Maar julle sien Micha is hier, het hier die wonderlijke openbaring van die Messias wat gaan kom. Maar sy boodskap wat hy ongelukkig moet dra in die grootste deel van Micha, spreek nie van goedheid nie. Hy spreek van die absolute verlorenheid van die volk. Micha 7 gevaar Micha uit oor die totale verdorwenheid. In baie van die ou vertalings noem het 'n verdorwenheid, 'n verlorenheid van al die mense of die meerderheid mense. En soos die res van die woord, is dit niks vreemds nie, ne? Want hoekom? Van die Bybel, jy kan amper elke deel in die woord kan jy so vat, en jy kan sê dis asof dit vir vandag geskryf is. Want hoor nou maar net hier, Micha 7 vers 3, dit is asof dit nie net vir Suid-Afrika nie, maar vir Amerika en vir elke ander land in die wêreld geskryf is. Al wat die regeerder vra, is dat hulle goed moet sondig. Met ander woorde, die ministers en goed moet nou nie so speel dat mense hulle vang nie. Dis ons nou verdomp, hoe sukkel ons nou om daarmee te sukkel, nee. Goed, die regeerder vra is dat hulle goed moet sondig. Die regter vra omkoopgeld. Die vername praat net oor wat hy begeer. Hulle verdraai alles. Vers 4 begin, en ek gaan nie die rest lees nie, maar vers 4 sê, die beste onder hulle is soos 'n gifplant. Nou so gaan het aan, man. Maar dan in Micha 7 vers 7, makkelijk om te onthou, sê Micha, en dit wil ek hier moet jy onthou, ek sal graag wil jy met het weer gaan lees, maar ek, sê Micha, maar ek sal vertrou op Yahweh, ek sal vertrou op die Here. Ek sal wag vir die God wat my Yeshi is een verbuiging, sal red, omdat die sal by is, het Yeshua Yeshi geword. Ek sal wag vir die God wat my Jesus, want dit is wat Yeshua beteken, wat my sal red, met ander woorde my redder. Ek sal wag vir my redder, die ou vertaling Bybel sê my heiland, nee. Ek sal wag vir hom, want my God sal my gebed verhoor. Amen. Wees nie bly oor my nie, my vyand. Al het ek geval, ek staan weer op. Al sit ek in die duisternis, die Here is 'n lig vir my. Met ander woorde, maak nie saak hoe ek lyk as ek daar sit nie. Al sit ek in die duisternis, die Here is 'n lig vir my. Yahweh is my lig. En ek wil hê ons moet dit elke een hoor, want my Jesus, jou redder, jou heiland, sê self vir jou in Johannes 8:12, ek is die lig van die wêreld. Jesus sê dit, hy sê ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Jy sal met ander woorde die lig in jou hê en jou lewe hê, die lig wat lewe gee. Dit is selfs in Openbaring, gaan lees nou maar in Openbaring 19 of 20 wat sê dat in die hemel is daar nie 'n son nie, daar's ook nie 'n maan nie. Want God en die Lam, Jesus, sal die lig wees. So tot in ewigheid toe gaan Jesus jou lig wees. As ons daar kom, gaan dit vir ons niks nuut wees nie. Veral nie as ons genoeg met die duisternis te doen kry, sodat ons nou al kan weet maar al lig wat ek eintlik het. Ons praat nou niks van Eskom nie, hoor. Maar al lig wat ek eintlik regtig het is Yeshua. Dis die lig wat ek het.
Hy is die lig van my lewe. Hy is die enigste een wat kan lig skyn in jou gemoed wanneer jy moedeloos is, wanneer jy neergeslaan is. Ek weet nie of julle dit al beleef het nie, maar ek het al beleef dat ek op grond van verskillende redes gewoonlik my eis tot in 'n gevoelendheid oor my kry wat voel dat ek stap sommer in die see in. Ek loop sommer in die see in. En ek begin swem. Ek is net bang ek kom by maar gaskar uit. Jy verstaan julle, want ek wil ek het nie aai die manne geval, maar dan verstaan julle net, die punt is net, jy kry die gevoel dat jy wil sommer nou oorgee. Dan kom maar net 'n gedagte by jou. Dan kom net 'n gedagte, dan kom net 'n ek weet nie hoe om dit vir julle te beskryf nie, dat jy sommer so hoop kry weer. Maak nie saak wat hierdie situasie nou is nie. My hoop is in die Here. Die Here is my lig. Selfs as ek val, sal ek weer opstaan. Ek leef in die teenwoordigheid, moet ek en jy vir mekaar sê, van my redder, van my heiland. Hy is my lig, maak nie saak hoe donker het rondom my is nie. Micha eindig dan ook hierdie hele boek van hom, sy profesie, sy laaste 3 verse in hierdie boek. Micha 7 vers 18, 19 en 20. En hy begin dit met letter, ek wil amper sê, hy begin dit in die lig van die redder. Want hoor hoe sê hy, in Micha 7 vers 18, die eerste 3 woorde is 'n onmisbare verwysing na Micha se naam. Micha se naam het ons gesê, wie is soos die Here? Wie is soos Jahwe? Wie is soos die Here? Nou die eerste 3 woorde in Micha 7 vers 18 is mi el gamuga. Wie is 'n God soos U? Sê dit. El is God. Wie is 'n God soos U? Met ander woorde, Micha wat sy naam is, wie is soos Jahwe? Kom vra hierdie vraag. Hy sê wie is 'n God soos U? Want hoor, hoekom vra hy dit? Want U vergewe sondes. U straf nie die sonde van die wat uit die volk oorgebly het nie. Ek wil nie, jy moet dit hoor, want dit is 'n werklikheid nou vir ons. Vir Micha was dit 'n geloof en dit was iets wat hy op vertrou het. Dit was nie vir hom noodwendig 'n duidelike werklikheid nie. Maar hy het 'n vertroue wat hy gehad het, wat die Here werklik sy mense, sy familie. Want onthou God, moet jy altyd onthou, ons Vader is 'n familieman. Dis hoekom ons gaan mekaar nou weer herinner, jy het die reg om 'n kind van God genoem te word, Johannes 1 vers 12. Evangelie van Johannes. Hy is 'n familieman, hy trek jou in sy familie in. En dit is 'n werklikheid vir ons, vir Micha was dit nog net 'n profesie, maar hoor net, wie is 'n God soos U? U vergewe sonde, U straf nie die sonde van die wat uit die volk oorgebly het nie. U bly nie vir altyd kwaad nie, U betoon liefde. Hy sal ons weer genade betoon, hy sal ons sondes tot niet maak. En dan kom hier, klink soos 'n aanhaling uit Psalm 103, U sal al hulle sondes in die diepsee gooi. U sal getrou wees teenoor Jakob. Liefde betoon aan Abraham, soos U in die voortyd aan ons voorvaders met 'n eed beloof het. In jou my lewe is 'n bewys dat Elohim, El Shaddai, El Yon, die algenoegsame, die almagtige, die skepper God, dat hierdie God van ons betoon liefde aan die nageslag van Abraham. Ons het dit al hoeveel keer vir mekaar gesê. Galasiërs 3, Efesiërs 1 en Efesiërs 3, soveel plekke, as jy glo dat Jesus die Here is, is jy die nageslag van Abraham. Abraham is ook jou vader, in werklikheid, nie net op grond van 'n DNA toets nie, maar in werklikheid, in die hemelse koninkryk. Daarom die liefde wat hy betoon in Abraham, hier is die liefde wat hy betoon in Abraham. Dis hier is die liefde. Ons het verlede Sondag, het ons mekaar gesê, 2 Korintiërs 5:21, hy, dis nou Christus, wat nie sonde geken het nie, is ter wille van ons sonde gemaak, sodat ons in hom, in Jesus, God se geregtigheid kan wees. Met ander woorde, Jesus wat sonder sonde is, ken ons daai vers so goed al, is as 'n sondaar behandel, sê die 83 vertaling, sodat ons die geregtigheid van God in hom kan wees. Dit is die werklikheid wat gebeur het. Hy het dit vir ons gedoen. Ons is met ander woorde geregverdig. Ons het die geregtigheid van God geword, bloot op grond van ons geloof.
Galasiërs 3 vers 11. Wie geregverdig is op grond van hul geloof sal lewe. Hebreërs 10, Romeine 1 vers 17. Die regverdige deur geloof sal hy lewe. Die regverdige, yes, hy doen, gaan lees Psalm 112. As ons tyd gehad het, dit vanoggend ook gelees. Die regverdige bijvoorbeeld, kom ek maak julle met een vers baie skrik. Die regverdige, wanneer iemand kom leen, dan leen hy uit. Dan probeer ek my lip af. Met ander woorde, die regverdige het 'n oop hand. Yes. Jy moet bang wees vir wie dit sê. Maar vir die regverdige, sy hand is oop, sy hart is oop, hy gee, hy leen. Maar die regverdige sê, Psalm 112, sal nooit honger ly nie. Die Here sal vir ons sorg. Hoor julle, daar is soveel wat ons hieroor vir mekaar kan sê. Maar daar is een vers wat ek wil byvoeg. Psalm 5 vers 13 sê so mooi. Hy sê, want u Here, u seën die regverdige, as 'n skild. Picture vir jouself, plaas dit in jou, dink daaraan. Probeer dit sien, letterlik 'n skild wat rondom is. As 'n skild omring u hom met ratson. Ratson beteken welwillendheid. Dit beteken die guns van die Here. Dit beteken die aanvaarding van God. Hy omring ons met sy aanvaarding, met sy vreugde oor ons. Dink aan Sefanja 3 vers 17. Met sy aanvaarding van ons, met sy liefde vir ons. Dink daaraan. Dit is hoe hy ons beskerm. Hy beskerm nie net deur 'n muur om ons te bou nie. Nee, hy plaas sy liefde rondom ons. Selfs al penetreer iemand of hy spring oor die muur, ons God is lief vir ons. Maak nie saak wat gebeur nie. Daarom, soos Micha sê, al val ek, ek staan weer op. Al val ek, maak nie saak wat gebeur nie. Die vyand kan smal en dink, ja nie, ek het geslaag. Dan kom hy agter, uiteindelik die toets massively gedop. Uiteindelik die toets gedop. Want jy sien die probleem van die vyand is, hy gebruik sy eie kripnotes. Hy hou kripnotes van die verlede, want hy hou aan om dieselfde ding te doen. En hy verstaan nie, en ons hoop hy vind dit nooit uit nie, maar hy besef nie dat die Here is altyd met ons, maak nie saak wat hy doen nie, al gebeur die ergste, sê ons altyd vir mekaar, dan is ons in sy teenwoordigheid konstant en permanent. Ons is reeds, maar dan gaan ons het sien. Dan gaan niemand van jou kan stamp en vir jou sê, waar is jou God nie? En as jy vir hom sê, hy is hier nie, en dan vir jou met vraagtekentjies aankyk nie. En dan hoef jy ook nie vir hom te sê, hoekom is jy so stupid nie? Want wysheid begin met die dien van die Here. Jy moet net meer takvol wees as ek, asseblief, in hemelsnaam. Wees meer takvol as ek. Met ander woorde ons, wat sê hierdie Psalm 5 vers 13 vir ons? Dat ons as regverdig is op grond van ons geloof. Ons het die geregtigheid van God geword. Daarom kan ons weet, dat ons word omring soos 'n skild wat ons beskerm, ons gemoed beskerm, ons harte beskerm, ons beskerm op elke moontlike wyse, word ons beskerm deur die guns en die aanvaarding, letterlik deur die troue liefde van ons God. Sy welwillendheid, hy wil vir ons met ander woorde die beste, hy wil hê dit moet wel gaan met jou, as ons dit so kan verduidelik, hy wil dit vir jou hê. Maar, dan moet ek dadelijk, voordat hy al die vraagtekens in jou kop, wil ek gauw antwoord, gaan dit dan nou alles 100% goed met ons? Nee, ons weet het gaan nie alles 100% goed met ons. Ons weet op hierdie aarde, solank as wat ons op hierdie aarde is, en jy op die oggend moet wakker word, party ouens, of 'n skerp elmboog, of 'n wekker, ne? Een van die twee moet my wakker maak, of die hondjie wat opspring, as 'n derde moontlikheid. Maar, as jy wakker word in die oggend, moet jy vir jou sê, hallo, jy's wakker, staan nou op. En dan moet jy begin met jou dag. En is nie, jy altyd opgewonde nie. Want ek het, toe ek 'n student was, sou ek sommer hierdie dag geslaap het. Ne? As ek het so reg kry, het ek elke dag geslaap, maar in elk geval. Maar ek het nog nie al my studentigheid te gelos nie, verstaan julle, ek is nog steeds dieselfde ou, ek is net bietjie slimmer daarom nou, prys die Here. Maar die punt is net, op hierdie lewe is daar uitdagings, op hierdie aarde, solank as wat ons hier is, solank as op terra firma is, gaan ons challenges hê, as jy dit beter verstaan.
Ons sal dit hê. Dit gaan nie alles 100% nie. Ons probeer dit nie eers suggereer nie. Maar ek wil jy moet baie mooi hoor. Die effek wat die uitdagings op my het, hang van myself af. Jy moet eienaarskap vir wat doen jy? Wat dink jy? Waarheen hol jy? Waarheen hardloop jy met ander woorde? As die uitdagings kom, hardloop jy weg? Yes, soos Josef is 'n goeie voorbeeld. Hy het weggehardloop, was 'n goeie voorbeeld. Maar al het hy weggehardloop vir Potifar se vrou en die regte ding gedoen, het hy nog steeds in die tronk beland. Ag! Hoor julle? Maar die punt is, wat doen jy? Wat doen jy in jou gemoed? Na wie luister jy? En ek wil hierdie, ek het dit laat rym, so dat miskien kan jy dit bly onthou. Of die uitdagings, hy is daar op seker, of die uitdagings my gaan affekteer, tot plat op die teer, hang af of ek uit ander bronne of uit die woord van God leer. Jy moet uit die woord van die Here leer. Jy kan daar's geen dummies voor life nie. Daar's geen ding wat jou kan help om jou kop bo te hou en te besef maar is lewe in die lig van die Here behalwe die woord van God nie. Die woord van God, dis nie maar net julle weet die een probleem is van om wel groot te word. Daar's meer nadele vir mense wat nie groot word in 'n huis waar jy wel kom ons sê op die swakste ten minste afgelei word by die kerk vir sonnaskool nie. Daar's meer nadele as jy nie afgelei is by die sonnaskool en daarom in die kerk en skool soos in ons tyd daarom iets gehoor het van die Here nie. Dis slegter vir kinders wat dit glad nie hoor nie. Maar die nadeel daarvan as jy wel so bietjie religieus groot geword het, is die probleem dat die woord is vir jou maar net naderhand nog 'n boek. Dis die stofopgaarder wat die tafel het. En miskien hier en daar iemand wat dit bietjie lees. Jy raak heeltemal te familiêr met die woord, terwyl jy eintlik hierdie woord moet vat as jou naaste en jou beste familielid. Want dit is letterlik Jesus, hierdie. Dis nou nie die volledige Jesus nie, want hierdie is net die Nuwe Testament psalms. Maar die woord van die Here van Genesis tot Openbaring is eintlik in werklikheid Yeshua. Hy is die woord. Jesus is die woord wat vlees geword het. Hier het die woord oor hom. God se woord aan ons, nie mense se woorde oor God nie. God se woord oor aan ons. 'n Werklikheid op wit op swart, op papier of op jou selfoon, sodat jy dit enige tyd kan lees. So belangrik. Die woord is absoluut sentraal vir ons. Maar wat leer die woord vir ons? As ek sê jy moenie leer by ander bronne nie, maar jy moet leer van die woord, wat leer hy ons? Soveel, en miskien hoeveel ure het julle mag, maar kom ons doen dit dan nou nie, ek moenie bang wees nie. Lukas 9 vers 23 en 24 sê Yeshua, hy sê as iemand my wil navolg, moet hy homself verloën en elke dag sy kruis opneem. Kom ons sê net vinnig, hy moet homself verloën. As iemand my wil volg, word hy nie hierdie vreeslike, wonderlike, belangrike mens nie. As iemand my wil volg, moet hy bereid wees om minder te word in hom of haarself. As iemand my wil volg, moet hy of sy bereid wees om te sterf in die eie ek en in die eie in wie ek dink ek is. Jy moet bereid wees om te sterf en bereid wees om minder te word. As iemand my wil navolg, moet hy homself verloën en elke dag sy kruis opneem en my volg. Want wie sy lewe wil red, sal dit verloor. En daaroor kan ons baie sê, maar baie keer wil ons net ons lewe red. Ons wil ons lewenssituasie red. Ons wil ons manier waarop ons lewe, ons inkomste red ensovoorts ensovoorts. Maar jy kan dit dalk verloor. Maar wie sy lewe ter wille van my verloor, sal dit. En die Griekse woord hier is souzai. Dit beteken sal red. Weereens. Amper soos die presies dieselfde verbuiging eintlik presies wat ons nou gesê het met Yeshua, Yeshi, sal red. Dis ek dink nou is dan presies dieselfde verbuiging van souzou. Wie sy lewe ter wille van my verloor, sal dit souzou, sal dit red. Jy sê jou lewe red. Jy sê jou lewe bevry. Jy sal jouself genees. Jy sal heel word. Jy sal genees word. As jy jou lewe ter wille van hom verloor.
Vers 26 lees ons extra net Pasala, rarig waar. Wie hom vir my en my woorde skaam, vir hom sal die seun van die mens hom ook skaam, wanneer hy kom in sy heerlijkheid en die van die Vader en die heilige engele. As jy ergens op een plek vang, waar jy saam met familie en vrienden is, en jy dink dalk aan een tekst of een vers, en jy wil het aanhaal, en jy dink nie, dit sal nie gepas wees tussen hulle nie, dan moet jy eindelijk vat jou goed en trek vir hulle. En vat jy nie met die hoepelbeen saam. Hoekom? Want dan hoort jy nie in die geselskap nie. Of, jy moet jou broekie optrek om mooi vastmaak en jy moet vir hulle sê wat jy wil sê. Want jy is dalk die enigste mens by wie dit gaan hoor. Ons moet nie bang wees om dier mense verwerp te word of dier mense afgewys te word nie. Hulle is mense. Dink net hoe ontsteld hulle teenoor jou gaan wees as hulle enig in die hel sit. En jy het nooit met hulle gedeel nie. Ons moet nie een oomblik stil bly nie. Maak nie saak wie dit is nie. 1 Korintiërs 16 vers 19 tot 20 sê, jy is die tempel van die Heilige Gees en jy is duur gekoop, sê hy. Hierdie vertaling sê, jy is met 'n prys gekoop. Van die ander vertaling sê, jy is duur gekoop. Anyway, jy behoort aan Yeshua. Jy behoort nie aan jouself nie. Of jy moet sê, Here, ek wil nie meer die kind wees nie. Ek neem my eie besluite. Ek is my eie mens. Ek doen wat ek wil doen. Ek weet die beste. Dan moet jy jou geloof afsweer. Dan moet jy jou geloof afsweer. Hoe hoor julle, as jy nou in Indië was, dan sal jy moet nou na die magistraat toe gaan en gaan vertel, hulle het nou een wet ingesit in Indië, is interessant, net, miskien moet jy dit nou hoor, verlede week een wet in Indië bevestig, die parlement, wat sê dat as jy van geloof verander, moet jy voor een magistraat gaan verklaar, hoekom? Want alle ander gelowe is amptelik in werkelijkheid nou onwettig, net hindoeïsme is wettig in Indië. En vir meer as 100 jaar, 140 jaar, was Indië een demokratiese land, waar alle gelowe welkom was. Al weet ons, was daar baie keer christene en ook moslims doodgemaak, want die politie is soos die regering, is hindoes. So hulle reageer net nie, soos in al die lande waar daar vervolging is, hulle reageer net nie, wanneer een christen doodgemaak word nie. Maar nou is het wettig. Hulle hoef nou glad nie, wettig nie te reageer nie. Dit is heel interessant, nee, Indië was nog altyd een land waar die Christen om kwaai gegroeid. Die wonderlijke is, dat nou gaan het eerst groei. Nou gaan het eerst groei. Ek wil net nie, jy moet hoor en jy moet besef, dat die vervolging van Christene is nie net een story nie. Dit is nie samenswering, of wat noem jy dit, fake news nie. Dit is die werkelijkheid. Dit is die absolute werkelijkheid. Maar daarom is dit die werkelijkheid, dat ek en jy moet besluit, waar hoort ek? Waar is ek? Is ek een kind van God? As jy soos in Egypte, jou, ek weet nie, het seker nou in Indië ook, maar in Egypte moet daar staan daar op jou ID of jy Christen is of wat is jy? Sal jy geplaas het moslim, net so dat jy kan wegkry? Het is moeilike vraag hierdie. Baie moeilik. Dis ook om ons so dankbaar moet wees, om elke sondag vrywilliglik... Ek wil het nou ook gesê, net die elke dag moet ons bly wees. Yes. Ons kan kerk toe, yes. En ons kan sang wees. En ons kan so hard sang soos wil. Exactly. Ons hoef nie ergens in 'n bos te sit en saggies te praat nie. So vanoggend nog nat en klam op gewees het. Nee, ek wil julle moet hoor vanoggend. Jy, ek en jy is gekoop. Jy behoort aan hom. Jy moet daai besluit neem en sê, Here, ek het dit nie geweet dalk toe ek klein was of toe ek tot bekering gekom het nie. Maar ek behoort nie aan myself nie. Ek is gekoop, Yeshua het my gekoop, maar in die gekoop wat hy, hy het nie my gekoop in sy eiendom nie, hy het my los gekoop, hy het een losprys betaal, hy het al my sonde, hy het die skuld bewys, Kolossense 2 vers 12, 13, 14, hy het die skuld bewys met sy eise teen my, het hy teen die kruis saam met homself gespyker, hy het my los gekoop van die vyand. Want die ander mense weet net nie, die wat nie gered is nie, besef nie, hulle behoort aan die duivel. En dis die woorde van Jesus. Jesus sê vir Jode wat in hom glo, dat julle vader is die duivel. Hulle het nou alweer geglo, hy moet een groot profeet of Messias wees, maar hulle het nog steeds gequestion wie hy is, toe sê vir hulle, julle hoor nie, want julle vader is die duivel. So jy is of een kind van God, of een kind van die vijand. Dis die werkelijkheid.
Maar jullie zien, ek en jij is gekoop. Ons behoort niet meer in onszelf nie. Galasiërs 2, 19 en 20 sê, met Christus is ek gekruisig. Met andere woorden, alles, my ou self, die ou Petrus is gekruisig. Jullie kan blij, dus prijs die Heere, jullie sal my nie wou ken nie. Ek leef niet meer nie, maar Christus leef in mij. Die leven wat ik nou in die vlees, sê hierdie vertaling, ander vertaling sê, in die lichaam leef, leef ik in die geloof, en is baie belangrijk, van, niet soos jou Bijbel sê nie, van die Seun van God. Ik leef nie in die geloof in die Seun van God nie, ek glo in hom ja, maar met sy geloof, prijs die Heere, nie met my eigen geloof eers nie. As jy vanoggend hier sit en jy sê die disippels en jy wil sê, Heere, gee my meer geloof, jy het genoeg geloof. Jy het die maat, jy het in Romeine 12 vers 3 die maat van geloof. Jy het het in jou. Jy het die maat van geloof wat jy ontvang. Ja, is Romeine 12 3. Jy het sy geloof. Die leven wat ek nou hier in die vlees leef, leef ek met die geloof van die Seun van God, wat my lief gehad en homself vir my oorgegee het. Ons, hier sit ons. Ons is dooie mense. Maar moet nie skrik vir die persoon wat langs jou wat beweeg nie. Maar ons is dooie mense, ons is dood in onszelf. Een ou mens is dood. Hy is weg. Prys die Here. Jy is 'n nuwe skepping, sê die woord. Jy is niet geword. Alles het niet geword. Jy is 'n ander mens. En dooie mense het nie menseregte nie. Daarom ons mense ons aanvat. Dan bid ons tweemaal voor ons reageer. Ons moet het besluit. Ons moet het besluit. Want onthou, as jy aan het dooi, as een lijk, ek weet of jy het al gedoen, of jy al een lijk, ek het al, ons ongelukkig by geleentheid, al met lijken te doen gehad. Nou, een lijk beweeg nie, as jy per ongeluk die lijk een bykie hard neersit. Toe ek een student was, ek by Weskoppies nachtdienst, dit is ook al die beste voorbeeld, by Weskoppies gewerk, nachtdienst, nou verstaan julle baie meer van my, maar in elk geval, en dan moes ons in die nacht, dan bel hulle ons, dan sal iemand oorlede, dan moet ons die lijk gaan skuif, dan dra ons nou die ou tannie wat nou oorlede is, en dan, jy weet, en die andere ou loop achteruit, en hy stamp, en die tannie val amper van die ding af, maar die tannie mou nie, die tannie raas en sê, boeties, wat doen julle? Nee, sy is weg, sy is nie meer daar nie, so moet ons vir onszelf besluit, ek is dood, en ek sê dit vir myself, ek is dood, my ego is dood, my eie ek is dood, ek bestaan nie meer nie, ek lewe nou in Christus, ek is nou 'n nuwe mens in hom, dit is waar ek is, daarom enige ding wat ek doen, doen ek nou met sy krag, dit doen ek nou met sy gedagtes, een mens wat dood is, het nie mensenregte nie, maar jy het een reg, wat sal altyd vaststaan, en ons het dit nou gesê, Johannes 1 vers 12, die reg om een kind van God te wees, jy het die reg om een kind van God te wees, jy leef vir ewig, een sou lewe, jy lewe vir ewig, een lewe van redding, en van genesing, een lewe van aanvaarding, wat ons nou van gepraat het, as iemand wat gesterf het in jouself, weet jy, die geveg wat ek hier in hierdie aarde veg, enige stories, enige moeilikheid wat op my pad kom, is nie 'n geveg met 'n mens nie. Dit is nie 'n geveg met 'n mens nie. Ek is nie besig om met 'n mens te veg nie. Nee, daar is 'n gees daarachter. Daar is 'n gees daarachter. Hierdie hele storie van Black Lives Matter, of enige probleem kan jy vat in ons land, racisme, is een gees. Dis die vijand wat wil drama veroorsaak. Dis die vijand wat wil haat koeien. Dis een gees, dis een spirit waarmee jy veg. Ons geveg is nie, Efesiërs 6, 12, ten vlees en bloed nie, maar ten bose magte in die lig, ne? Elke mag en gesag, elke gees wat heers oor die sondige wêreld, ten elke bose gees in die lig. Dis waar ons geveg lê, en ons koning het vir ons wapens gegee. Efesiërs 6, 12 gaan verder met 'n wapenrusting, en almal van hulle is basies beskermend, maar as veral een wapen wat hy vir ons gee, en dit is Efesiërs 6 vers 17, die swaard van die gees, die woord van God. En waar sit jy hierdie swaard? Sit jy hom hier in jou gordel van geregtigheid? Nee,
Jy gespel hom nie vas nie. Eindelijk is dit verkeerd, partymal as ouens spreek oor die wapenrusting van die Here, dan het hulle so prachtige ouwe die staan, wat met een Romeinse soldaat, want dat is heel moontlik waarom Paulus gedink het, en hy het hierdie wapenrusting en een borstplaat en een helm op van verlossing enzovoorts, nee, en dan het hy swaard hier om. Daai swaard moet eindelijk nie daar wees nie. Weet julle waar hoor daai swaard? Daai swaard hoort eindelijk hier so dwars deur jou. Want dit is die woord van God. Interessant, toe ek gisteraand my preek oorlees, toe onmiddellik toe kom het by my op. Lukas 2 vers 35, ou Simeon, ek het hom ongelukkig nog nie daar nie sien. Ou Simeon kom, wanneer hulle na 8, toe Jesus 8 dae oud is, hulle vat hom vir besnijdenis, want op 8 dae besnijden hom ons die kindertjies. En toe hulle hom vat vir hierdie besnijdenis, is ou Simeon daar. Hy was een ou wat gewag het met 'n verwagting vir die koms van die Messias. En hy het vir na Jesus toe gestap en hom in sy arms gevat. En hy het geprofeteer oor hom. En hy het gesê, maar hierdie is die Messias. En toe sê hy vir Maria hierdie woorde, en deur jou, sê hy vir Maria, deur jou siel self sal 'n swaard gaan. Deur jou siel self sal 'n swaard gaan, sodat die gedagtes of die redeneringe van baie harte aan die lig kan kom. En ja, ek glo, hy het vir haar gesê, dit gaan wees soos 'n swaard wat deur jou hart gaan, want onthou, dink vir 'n oomblik, Maria het gehoor, haar seun is gevange geneem. Maria het gehoor, haar seun is aan 'n kruis, sy het daar gestaan, sy het gekyk, sy het gesien hoe haar seun sterf. Vertel vir my, die swaard het 'n swaard, of hy deur haar gegaan nie. Hoeveel pyn moes hy nie beleef het nie, maar prys die Here, Maria het hom ook gesien, nadat hy opgestaan het uit die dood. Maria het ook die vervulling met die Heilige Gees ontvang. Heel moontlik Handelinge 2 en weer in Handelinge 4. Maria het met die dooping van die Gees van God, die werking van Heilige Gees verder gelewe. So Maria het die volle lewe ontvang deur wat haar seun bewerk het. Dink jy daai vreugde om te weet, wat het my seun gedoen? Wat het my seun gedoen? Hy het vir ons allemaal lewe gebring. Maar jylle sien, daar die swaard, daar die wapen wat ons het ten die bose, ten elke uitdaging, elke challenge in ons lewens, is letterlik die swaard, die woord van God. En soos wat hy deur Maria se hart, sy hart moes gaan, soos Simeon profeteer, so moet hy in my en jou, hier die swaard hoort nie op jou heup nie, hy hoort in jou gedagtes en in jou hart. Romeine 10 vers 8 sê, in jou mond en in waar, die woord is in jou mond en in jou hart. En dit is die boodskap, kom ek lees het liever reg, die woord is hier by jou, in jou mond en in jou hart. Dit is die boodskap van die geloof wat ons verkondig. Dit staan daar hoor, jy weet jong, jy is kerk, sê, beter as ek, voor hy dit sê. In jou mond en in jou hart. Ek wil hy julle moet hoor, hier die woord van God, dit is ons wapen, dit is my en jou wapen, dit is wat ek wil hy moet hoor, ek spang hier verloor het. Hy geef vir ons een swaard, en hierdie swaard, Jezus, jy kry hom in jou gedagtes, jy sien hom, jy lees hom, jy hoor hom vanoggend, en jy moet hom as in hemelsnaam by die huis weer gaan lees, anders kon jy vanoggend gelos het. En dan lees jy dit, en jy vat hierdie woord, en jy neem het hierdie gedagtes, en het gaan lê in jou hart, en hier in jou hart groei jy. Maar dis nie waar het bly nie, jy spreek om, jy verklaar om, die woord van die Here, wanneer die vijand na Jesus toe kom, dit het ek ook nog nie daar nie sien, wanneer die vijand na Jesus toe kom, Matteus 4, dan gee hy vir hom, elke keer kom die duivel met die woord van God, want selfs die duivel weet hoe krachtig is die woord, maar elke keer sê Jesus vir hom die woord terug. As die duivel sê, jy kan, Here sal vir jou sorg, jy sal jou voet nie eens in 'n klip stamp nie, enzovoorts, enzovoorts. Jy kan ons nou van hierdie klippe kan jy brood maak, dan sê Jesus in Matteus 4:4, want die mens leef nie net van brood nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. En hierdie is die woord wat uit die mond van God kom. Dis ons wapen. Maar ons moet hierdie wapen, as jy hom nie uit jou mond laat kom, jy kan hom leer. Ek het met baie mense te doen gehad, geëerde, geleerde mense, wat die woord kon lees vir jou in Grieks en Hebreeus. Hulle kon van ons, my professor het die Grieks op die bord geskryf, en dan oor die tekst gepraat, en dan vat het ons by Lukas natuurlijk een rikkie om te weet waar hy is. Ergens is hy ou wat sê, hy dink hy is daar, en dan kry ons dit. En hy, maar het is kopkennis. Maar baie van my docenten het die Here regtig geken.
Dit is nie ek slymer nie, dit is wat ek glo. Maar die punt is wat ek wil sê is dat selfs al leer jy die woord, al neem jy hom in, maar jy laat hom nie hart toe gaan nie, en jy laat hom nie by jou mond uitkom nie, dan help het jou nie, jy moet hom by jou mond laat uitkom. Jy moet jouself herinner, die eerste persoon vir wie elke dag preek, en jy moet ander mense herinner, dat Yeshua Jesus is my Here, ek is, soos ons laasweek gesê, die geregtigheid van God in Christus. Ek is 'n kind van God. As die challenges kom en jy is moedeloos en jy voel op die grond geslaan, en jy voel ek kan nou nie meer nie, nou is dinge te veel, dan herinner jy jouself. Dan sê jy soos, excuse, Dirk, maar ek moet net weer so'n goeie voorbeeld, dan sê jy soos Dirk, om te lewe is Christus, om te sterwe is wins, selfs op die ergste oomblik van my lewe. Hoor julle? Want hoekom? Want dis die woord van God, dis wat lewe gee. Dis wat lewe gee, dis die woord van die Here. Ons moet dit vir mekaar sê. Jy met jou hart wat gevul is met die woord. Jou hart wat gevul is met die woord, moet jy Lukas 6:45 laat oorloop. Hy sê Lukas 6:45, wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Jy moet jou hart vol met die woord, maar dan moet jou mond oorloop daarvan. Want dan wie hoor dit dan eerste? Jyself. Ek is eintlik die selfsugtigste ou wat daar is, want ek staan hier en ek preek vir julle, maar ek hoor dit ook, prys die Here. Ek kan nie sê, ek doen dit net vir julle nie. Hoor julle, want dit vul jou, dit tel jou op. En daarom, omdat dit deur ons mond gaan, dan daarom vertel ons die vyand presies wat hy kan doen met sy uitdagings. Ons vertel dit presies wat hy daarmee kan doen. Julle sien, ons moet ophou, en dit is baie belangrik dat jy dit hoor vanoggend. Ons moet ophou om ons moet dadelik ophou, het ek hier geskryf, om oor ons probleme te praat. Oor ons challenges, oor ons uitdagings. En ons moet begin om met ons probleme te praat. Ons moet met ons probleme praat. Ons moet vir ons probleme die evangelie vertel. Ons moet vir ons probleme en ons uitdagings vertel, wat is die oplossing? Ons moet dit begin spreek. Ons moet dit verklaar. Markus 11 het jy al hoe baie gehoor, maar jy gaan hom nog baie hoor. Markus 11, 22-23, met die geloof van God, soos Jesus sê in ons, met die geloof van God in ons, moet ons vir elke berg, vir elke probleem, vir elke uitdaging in ons lewe, vir elke issue in ons lewe, moet ons beveel om te gaan. Hy sê ons, as jy vir die berg sê skuif, dan skuif hy. Met die geloof van God, weer eens soos Galasiërs 2:20, met die geloof van God, dan moet jy vir hom sê, maak 'n skuif, en dan moet jy nie twyfel nie, dan moet jy glo, dan moet jy besluit, ek glo dit, dit gaan gebeur, ek glo dat elke versoek wat ek aan God bring, ek het dit klaar ontvang, ek moet dit besluit, dis wat daar staan in die woord, gaan lees Matteus 11 vers 22-23, jy moet dit glo, jy moet dit vat, want hoe goed is die Here nie vir ons nie, hy sê nie net ons kan dit doen nie, maar hy gee vir ons, behalwe vir die swaar, gee hy vir ons saam met dit, gee hy vir ons 'n sleutel, om dit te kan losmaak, of dit te kan vastbind. Matteus 16 vers 19, weet jy waar ek by 11 kom nie, Matteus 16 vers 19 sê Jesus, dat hy die sleutels van die koninkryk van die hemel, hy sê, hy beloof vir ons die sleutels van die koninkryk van die hemel. En hy sê, wat is dit? Wat jy ook al op die aarde bind, sal in die hemel gebonde wees. En wat jy ook al op die aarde losmaak, sal in die hemel losgemaak wees. Daarom moet ons, in stede, van om moedeloos te wees, en vir mekaar te vertel, hoe sleg is ons land, en hoe sleg is dit, en hoe sleg is dat. Met ander woorde, ons moet, as ons nou Micha skryf, dan moet ons om bietjie korter maak aan die begin, ne? En dan moet ons gouer uitkom by Micha 7 vers 18, of ons moet Micha 7:7 oor en oor sê, en ons moet oor en oor vir onsself vertel, maar ek sal vertrou op die Here, ek sal vertrou op Jahwe, ek sal wag vir die God wat my Yeshua, wat my red, my heiland, my redder, en ons moet vir ons vyande sê, wees nie bly oor my nie, al het ek geval, ek staan weer op, al sit ek in die duisternis, die Here is 'n lig vir my, want wie is soos Jahwe, wie is 'n God soos u, u vergewe, u vat ons sondes van ons af weg, ne,
Micha 7 vers 18. U vat die sondes van ons af weg. U vergewe ons. Wie is een God soos u? Daar's niemand soos hy nie. Ons het nie somme net 'n geloof nie. Ons het nie 'n godsdienst nie. Dis hoekom ons nie in godsdienst glo nie. Dis een positiewe ding. As hulle ons begin vervolg, sou vervolg, en hulle vra, is jy 'n godsdienstige mens, dan het jy my volle toestemming en ek glo die hemelse toestemming om te sê, nee, ek is nie. I'm not religious. Ek het al baie gesê, maar as ek 'n vorm invul, soos by hospitaal of wat ook al, baie lank as prysiede gebeur, maar as dan staan op betyk die religion, dan is ek altyd tempted om te skryf, none. Want ek het nie 'n religie nie. Ek glo in 'n lewende, konstante, liefdevolle verhouding met die Almagtige. Deur Yeshua. Heilige Gees is in my. Ek is oorgekoop. Ek behoort nie aan 'n franchise of 'n ding nie. Ek behoort aan die Here. Hoor julle? Dis die awesome. Dis hoe wonderlik dit is. Ek is geregverdig deur my geloof alleen in Hom. En geregverdig deur my geloof alleen in Hom. Vir my uitdagings kom ek vanoggend en ek wil nie oor hulle praat nie en ek wil vir hulle sê skuif, maak 'n move. En ek wil hê ons moet nou moet ons bid. Ek wil sommer hele moet staan asseblief. Dan kry ons almal 'n bietjie prys die Here. As ek so na 'n ou moet sit en luister, sal ek slaap. Julle is almal beter as ek. Selfs as skree op my. Prys die Here. En ons kom vanoggend en ons sê Vader, ons eer U naam. Here, ons loof U naam. Here, wie is 'n God soos U? Wie is soos U, Here? Niemand nie. Niemand nie. U gee vir ons 'n swaard, U gee vir ons die woord. En deur die woord kom ons vanoggend en ons ontdek ons het sleutels. Die sleutels van die koninkryk. En ons sê vir elke issue in ons lewens, elke challenge wat ons beleef, of het nou finansies is, of het ons werkplek is, die situasie daar, of die toekoms van ons werk, of het ons huwelik is, of het gesondheid is, herstel in ons liggame wat ons nou stigtelik soek, maak nie saak wat het is nie, hierdie toekoms van hierdie land, ons wil daai uitdaging sê, ons bind jou werke vijand, jy het nie reg nie, ons sê vir jou vijand, jy het nie reg op hierdie land van ons nie, ons kom bind die enige reg wat die voorvader geest en al hierdie duivels wat aanbid word in hierdie land, ons kom bind julle werke, en ons sê gaan, droë en dorre plekke soos die woord sê, gaan, julle het geen plek nie, julle het geen reg nie, ons bid julle, bind julle reg wat julle dink op ons, Jesaja 54, geen wapen wat jy smee, geen woord wat jy spreek, al is jy 'n politikus vooral, geen woord wat jy spreek sal teen ons suksesvol wees nie. Ons is die kinders van God. Dit is hoe hy vir die regverdige sorg. En ons vat dit vanoggend in Jesus se naam. En dankie Here dat ons kan kom losmaak op die aarde, in die hemel, u absolute goedheid. Here, ons kom maak los soos 'n skuld, die aanvaarding, die guns, die welwillendheid, die almagtige wat wil hê dit moet wel gaan met ons, soos 'n skuld rondom ons, soos 'n skuld rondom elke gemeente, elke kerk vooral, waar mense glo dat Jesus die Here is, soos 'n skuld bid ons die welwillendheid om elke kind van u in hierdie land. Elke kind van u, ons kom verklaar het in Jesus se naam. Of hy nou bly in Khayelitsha of in Nansani of in Messina, maak nie saak waar jy bly nie. Elke kind van u Vader, ons kom maak los u goedheid, u beskerming, u bewaring. Here, ons loof u. U absolute Shalom, maak ons los oor u kinders Vader in Jesus se naam. Ons verklaar die woord. Here, dankie dat ons opnuut vanoggend is. Ons is te sterf van onsself. Ons lewe nie meer nie. Die lewe wat ons leef, leef ons met u geloof. Die geloof van die Seun van God wat vir ons totaal en al losgekoop het. Dat ons u regverdige kinders kan wees. Ons prys u. Ons prys u. Ons loof u naam. Dankie Vader. Here, dankie dat ons u woord het. Dat u vir ons 'n swaard, 'n tweesnydende swaard, skerp gemaak, wat kan skeiding bring tussen vlees en been. Here, reg en geregtigheid, ons eer u. Ons dankie vir die swaard wat u vir ons gee. Dankie vir die sleutels wat u vir ons gee van die koninkryk. En ons kom maak los u goedheid.
in Jezus' naam. Here, ons kom bind elke werk van die vijand in ons gedagtes, wat voor ons wil kom stories vertel, en wat wil vrees bring, en wat wil hê dat ons op hol gaan oor goed, wat ook heel moontlik nooit gaan gebeur nie. Maar ons weet die vijand is listig. Hij is op pad, hij is op die roof en die steel en die moor uit. Johannes 10:10. Ons weet het. Daarom kom bind ons sy werke in Jezus' naam. En dan sê vir jou vijand, wat jij gesteel het, hierdie land, het die potentiaal om die rijkste land in die wereld te wees. Want alles wat al gesteel is, die miljoenen der miljoenen, sê ons vir jou, gaan jy 7-maal teruggeven in die naam van Yeshua. Ons loof, ons prijs, Heere, ons sien dit, ons sien dit. Hierdie land is voorspoedig. Ouwens, ons sal mense moet invoer om werk te doen. Daar is elke persoon sal werk he. Ons verklaar het in Jezus' naam. Ja, ons verklaar het vooral oor kinders sal, nie, sal werk he, goeie werk he, ons prijs he, werk he waar ons voorsiening het, maar vooral waar ons kan vertel van u, waar ons kan deel van u. En ons prijs u daarvoor. Dankie dat ons die goedheid kan losmaak. Ons prijs u Vader. Dankie Heere. Heere, dankie, ons eer u daarvoor. Dankie dat ons nie, wat ons wel nie hoef te doen, soos Micha nie. Ons hoef nie te sê, dat ek wag vir my God wat my red nie. Nee, hy is in my. Yeshua, my redder, my heiland, is binnen in my. Hy leef in my. Dankie Heere, ek loof u daarvoor. Sê dankie daarvoor. Maar saam met Micha kan ek sê, ek vertrou op die Heere. Ek vertrou op die Heere. My vertroue is op u, totaal en al. Ek verklaar het namens elkeen hier. Ek vertrou op Yahweh, Vader, Yeshua en Heilige Gees. In Jesus' naam.